Ek is Albertus. Ek boer in die Roggeveld tussen Calvinia en Middelpos. En ek boer met skaap. Ek het so half, wat ek sê, my eie ras is Parrot Clovers. Daar is sommer 'n klomp goeie eienskappe van verskillende rasse wat ek in een, wat ek so baster. Die vrugbaarste is ook en dan die wat die vinnigste groei. En dan hou net tweeling ooilammers terug. En dan weeg ek hulle op 'n sekere ouderdom en die wat die vinnigste gegroei het, die hou ook vir vervangingsoeie. Ek weet nie wat die ander manne dryf nie, maar vir my is dit geloof en dan om die diere te versorg, die liefde van die plaas. Dis maar hoe ek groot geraak het. Ek is baie lief vir die diere en my honde. Ek is amper, sê ek, gemaak op hierdie plaas. Ek weet nie waar ek gemaak is nie, ek was nie by nie. Maar ek is hier groot geraak, van kleins af hier gewerk op hierdie plaas, my pa gehelp. En dis maar wie ek is. Ek wil nie hier weggaan nie. Hier sal ek dood op hierdie plaas. Ek weet nie waar die aksent vanaf kom nie. Dis maar soos ek praat en dis seker maar wie ek is. Ek weet nie hoe hy kom nie. Engels praat ek glad nie. Ek luister hom, maar daar verstaan ek hom ook nie. Ek Engels is nie maatjies nie. Binne in die huis is my gunsteling plek hier waar ek nou sit, hier voor die vuur, want ek is baie lief vir braai. En dan die ander gunsteling plek is dis hang af van die tyd van die jaar. As die blomme in die veld is, dan is die lande mooi met blomme. As ek gesaai het en die graan staan mooi, dan is dit weer my gunsteling plek. En dan die kraanse, hierdie klowe is altyd my gunsteling plek wees. Dis 'n unieke plek in die land, hierdie kraanse en klowe. Ek dink ek het 'n goeie hart en ek gee om vir ander mense, vir my medemens. Ek help graag iemand in nood. Ek is baie lief vir gesels en sosiaal verkeer saam met vriende. Ons is min hier op die platteland en ons wat hier is, moet by mekaar staan. My beste eienskap vir my is ek kan met hierdie hande werk. En 'n man wat met hande kan werk, sal altyd gelukkig wees, sal altyd iets hê om te eet. En 'n werk maak enige mens suksesvol. Ek was 2009 getroud en toe het ek 2014 geskei. Ek is al 6, 7 jaar alleen op die plaas en ek hou nie van eensaamheid nie. Ek is baie lief vir geselskap en ek soek iemand spesiaals wat die lewe saam met my kan deel. Ek soek nie 'n vrou wat op die dorp wil werk en sy moet saam met my wees hier op die plaas. Sy moet nie ander dinge doen nie. Sy kan hier op die plaas doen waarvoor sy lief is. Sy moet kan aanpas en sy moet lag. Sy moet 'n sin vir humor hê. Ek hou van lag en grappe maak. Sy moet net 'n lekker mens wees. Hoe sy lyk, wat die agtergrond is. Sy kan bagasie hê, maar sy moenie emosionele bagasie hê nie. Die vorige verhouding en 'n nuwe verhouding is nooit dieselfde nie. Sy moenie goed uit die ou verhouding uit inbring in die nuwe verhouding nie. As iets jou pla in jou hart en jou gevoelens, praat, kommunikeer daarmee. Moenie dit stilhou en dit by jou hou en dit raak net erger en erger en die emosies kruip op nie. Jy moet 100% eerlik wees en dan ek sê maar, as die waarheid maak nou seer, maar leuen maak vir altyd seer. Die liefde is nie net 'n rooi hartjie nie. Daar is so baie goed wat saam met dit gaan wat liefde is. Ware liefde is dis 'n klomp goed wat by mekaar kom. En daar moet 'n band tussen mense wees, dan is daar liefde. Ah, jy kan maar eet. Jy kan nie die pad op jou eie stap nie. Daar is nie 'n manier, hier's een man wat die pad op sy eie suksesvol al gestap het in die lewe.